Kyk na hierdie rots en daar's niks water om die rots nie, as jy dit so kan sien. Maar kyk daarso by die rots kom die water uit die sand uit. En dan vorm dit 'n stroompie en die stroompie loop reguit daar na die see toe. Nou ek wil vandag vir jou sê, jy's 'n rots wat gebou is op die rots Jesus Christus. Jy het waarde vandag, want daar waar jy is, kom daar water na vore. Jy's geplant by waterstrome en na waters waar rus is, lei hy jou heen vandag. Mag die Here vandag vir jou rus bring. Mag jou siel vandag sy vrede en sy krag ervaar. Mag daar vandag 'n fontein van lewende water uit jou binneste uitvloei. Mag jy wees soos 'n boom wat geplant is by waterstrome en wat sy vrugte gee op sy tyd. Want jy's so kosbaar en waardevol vir die Here. Wanneer jy toelaat dat die lewe deur jou beginne vloei, sal jy sien jy word liewer en liewer vir Jesus. Jesus word meer en ons probleme word al hoe minder. God is so goed vir ons. Hy gee vir ons sy vrede, hy gee vir ons sy krag. En mag jy vandag sy vrede, mag jy sy rus vind, mag jy gelei word na strome van lewende water, mag jy na waters waar rus is heen gelei word. Vader, in Jesus naam dank ek U vir rus, Here. Ek dank U, Here, vir rus uit storms uit, rus in siekte, rus in bekommernis, Here, dat daar water van lewe sal beginne vloei en dat die krag van die Here elkeen van ons se deel sal wees in Jesus se naam. Amen en God bless.